Op Potchefstroom kampus. Ons is nou amper klaar graad gevang. Ons is nou op pad om graad te vang. En hier is ons 5 dinge wat ons vandag gaan doen om te wys wat moet jy doen op die pik om graad te vang. Voordat jy nou die pik verlaat, moet jy obviously oor ouers se gras hardloop sonder om gevang te word. Ja. Ja, inderdaad, sneaky sneaky. By the way, hier is die stage nie hoor, maar regtig. Okay, so die plan het nie gewerk nie. Ons is gevang en gestort. Maar gelukkig is dit somer, nê? Nee, Charlie. Nee. Ja. Ooh, fonteintjie. Die tweede ding wat jy moet doen is swem in die kalfyn. Ek wil nou nie hoespoep of skinder nie, maar lyk nie of hulle dit geniet nie. Okay, so swem in die kalfyn is een van daai good ideas wat bad uitdraai as jy weet wat in hierdie water is. Ja, dis baie gross, erger as wat ek gedink het. Okay, so nommer 3 op die lysie is vry iemand op die bib se dak. Okay, maar ons het bietjie van 'n probleem, hoor. Jy moet iemand hê om jou te vry op die bib se dak. Ja, so ons gaan nou iemand gaan soek. Okay. Hi! Hoe gaan dit? Met julle? Goed. So wil jy vry? Vry, enigiemand wil vry. Wil jy vry met my? Wat doen die mikrofoon vanaand? Weet wie? Wil jy vry? Nee. Weet jy wat is vry? Ja. Saalplaatjie, sal jy my vry? Wil jy vry? Nee, dankie. Oh, maar hoekom nie? Sommer. Great. Wil jy vry? Nee, dankie. Spesifiek nie. Hoekom nie? Ek het 'n verloofde. Oei, wag dan net. Oh my word. Hoe cool is hy? Sjoe. Wil jy vry? Met wie? My. Met jou. Dis bietjie forward, maar ons kan praat. Kom. Hi. Hallo. Okay, so ons het 'n vraag vir jou. Ja, sis, ek weet nie wat jou naam nie, maar wil jy vry? Okay. Ja! Yes. Okay, so ons het nou iemand gekry wat nie moet leer nie. En hy is nie verloof of 'n meisie nie. Hy is nie op pad SS toe nie. Hy is beskikbaar, basies. So, ons gaan hom maar deel. Hy is myne. Nee, hy is myne. Hy is myne. Die vierde ding wat jy natuurlik op die pik moet doen is slaap in 'n mans koshuis. Of jy nou ou of 'n meisie is, ons judge nie. Slaap moet jy slaap. Soos, maar aangesien dit 3 uur in die middag is, dink ek ons maak dit maar 'n middagslaapie. Een vraag. Hoe het hulle verby daai hek agter hulle gekom? Ek vra maar net. Hier by die Drakenstein. Die laaste ding wat jy moet doen voordat jy graad vang is 'n drink drink by die draak. En natuurlik 'n trofee steel. En ons gaan julle nou stap vir stap verduidelik hoe word dit professioneel gedoen. Okay. So die eerste ding om te doen is as jy in die drake kom, is kry 'n tafel en groet almal wat jy ken. Hey. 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 Julle, ja. Okay, so as jy nou by die draak sitplek het, dan moet jy obviously kos bestel want dis wanneer jy 'n trofee kry. Ja, so die eerste ding is voordat jy nou 'n trofee wil steel, is maak seker jy het 'n groot genoeg handsak. Baie belangrike klein dingetjie wat jy moet hê. Ja, en dan maak seker wat jy weet wat jy wil eet, want dit is nie cool as jy daar gaan staan by die menu en jy weet nie wat jy gaan eet nie. Wat baie legit sal wees as jy nou toevallig die nommer kry wat jou kamernommer is, dan het dit nou ook 'n bietjie sentimentele waarde vir jou obviously. Ja, definitief. En moenie vergeet van jou drink nie. So vriend, wat wil jy eet? Vandag dink ek lus vir daai chicken wat? Chicken dipas. Dis ja, wat daai met die chicken strips served with met chips, ja. En chili sauce. Oh, chili sauce. Hallo. Hoe gaan dit, Lerato? Goed, dink jy self? Goed man. So ons gaan bietjie cash betaal vandag. Een chicken dipas. Okay, die tegniek is om hierdie te laat verdwyn voordat jou kos kom, want as jou kos kom, vat hulle hom weg. Ja, en ons wil nie hê dit moet gebeur nie. Ja. Ons het iets om te sê. Of iets om te wys althans. Ons het hom. Nommer 5, check. Ek dink hierdie missie was suksesvol. So, tot volgende keer. Dankie vir alles, MK. Cheers, MK.